Le jeu qu'il faut baisser la mire, un riz qui super sur la bouche, voilà la poutre sans retouche, l'homme auquel j'appartiens. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit de mots d'amour, de mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est tendre de mon cœur, une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, l'a juré pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens ce moi, mon cœur qui bat. Une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, l'a juré pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui bat. Hoe lekker sing ons eie diva Amanda Strydom. Sy het spesiaal hierdie lied vir jou gestuur, Louis, en ek wil Amanda sê baie baie dankie. Ek waardeer dit geweldig. Welkom aan al ons lesers by hierdie spesiale Amper Frans aand. Namens Jonathan Bol Uitgewers en Graffiti Boeke is spesiale woord van welkom aan ons skrywer vanaand, Louis Jans van Vieren, wat saam met ons kuier al die pad van Frankryk. Nou Louis is 'n kunstenaar, 'n skrywer, 'n digter, 'n denker en 'n filosoof, en van sy werk is al uitgestaal by galerye reg oor die wêreld, onder andere Suid-Afrika, VSA, Frankryk, Monaco, Londen, Switserland, Australië en nog 'n ander mondvol. Louis, baie baie welkom vir jou. Baie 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 dankie vir al daai ongelooflike mooi woorde en my hart is diep geraak met ons eie diva se invoegsel vanaand. Liewe Vader, dit voel soof sy net hier agter in die musieksaal staan en sing. Dankie Miss Mandy, ek waardeer dit ongelooflik baie. Dankie Louis, en saam met Louis vanaand en saam met ons wat saam met ons gaan kuier is Rihanna Skeepers, veelbekroonde skrywer van onder andere Katrina Stories, Blinde Stamboek en te veel ander om op te noem. Baie welkom vir jou ook Rihanna. Dankie Leonie en dankie Louis en baie geluk Louis met jou boek. Baie dankie Rihanna, gits, dit voel ook of jy net hier om die draai is. Ons is daarom al baie lekker om hierdie eenste tafel gesit en kuier. Ons gaan nie daai stories alles vertel nie. Nee, ons moet ligloop daarvoor. Ons wil al daai goed hoor. Ja. Oor dit, Louis se boek is beskikbaar, die titel van die boek is Amper Frans, en hy is beskikbaar in Afrikaans en Engels by Graffiti Zambesi Junction, en daar wys Louis vir julle die omslag, en is ook aanlyn beskikbaar by www.graffitiboeke.co.za, en as jy nou bestel, gee ons ook via 20% afslag, en soos ek altyd sê, Kersfees is op hande, so moet nie een bestel nie, bestel 2 of 3, en dan is die posgeld ook sommer gratis. Nou gooi nou vir jou glasie wyn in, en geniet die aand verder saam met ons, oor na julle twee, lekker kuier. Dankie Leonie. Louis, kom ons drink 'n glasie op Amper Frans. Fantasties. Ek wil gou vir jou vra, waar die boek se voorblad is so ligballon waarin jy en Hadi afgebeeld word. Sê net vir my, waar is jy vanaand? Is jy by die Weskus? Is jy in Frankryk?
Waar op die aardbol is jy vanaand? Ek is in die eetkamer van La Crozet. So net die ligballon hang nog net die effe en ons driekies De Ferra sit hier so en Gerardus is ook net hier om die draai. So ons is in die eetkamer in La Crozet en jy sit reg oorkant my. Ah, oh, dit is fantasties. Louis, dit is jou vyfde boek. Jy het reeds 2 digbundels uitgegee en toe 2 kookboeke saam met jou medeskrywers Anet Pienaar Vosloo en saam met Hadi, wat eintlik kookboeke leefstylboeke is. Maar hoekom het jy nou Amper Frans geskryf? Wat was die rede vir Amper Frans? Dis 'n vreemde storie. Met hierdie afsluiting in die koue kiem daar, het ek was ek besig om te skryf, soos jy weet, jy het altyd gesê hou net aan skryf en jy's 'n baie kwaai leermeester, want ek hou by wat jy gesê het en ek het toe so begin aan so 'n bietjie van 'n memoir te skryf, maar toe het draai die memoir uit na 'n mini memoir, want dit raak toe die memoir van La Crozet eerder as 'n memoir van Louis se lewe. Aha. Maar ek wil vir jou vra, dit is so min of meer 21 jaar, want jy is nou 21 jaar in Frankryk, nie waar nie? Dis reg. Het jy 'n baie goeie geheue of het jy aantekeninge gemaak? Want die pikante detail en die dit wat jy onthou en saamgevat het is net verstommend. Hoe dit gewerk? Dis interessant. Ek maak notas nog altyd my hele lewe deur, selfs in die motor sal ek die huisie oopmaak en skielik 'n stuk papier vat op die agterkant van 'n wat ook al skryf. Ek maak notas, maar ek het 'n regtig 'n afgryslike geheue. Ek kan mense se reuke en die kyke in hulle oë, die trek om hulle monde, hulle klere, hulle huise. Ek kan nou vir jou sê wat is verkeerd in 'n vriendin se huis net hier oor kan die pad. Daar's heeltemal te veel rooi. Want jy beskryf selfs die eiendomsagent se klikhakkies waarmee sy wegstap. Dit was vir my die tafereel wat jy skep om jou boek te skryf. Ek het die idee gekry van die begin af, van die eerste bladsy, het ek die metafoor wat by my opgekom het, is dit 'n kaleidoskoop is. Jy weet mos daai buise wat jy so as kind gedraai het en dan hierdie wonderlike kleure en patrone, en dit is wat die boek vir my is. En so waar as vet, op bladsy 144 van die boek sê jy, jou lewe is 'n kaleidoskoop. Ja. Dit was vir my 'n pragtige beeld. Maar dan wil ek eers vir jou sê, jy hou net nou gesê jy's digter, jy's skilder, jy's skrywer, jy's denker, jy's filosoof, jy's reisiger, maar jy's ook chef. En ek dink jy het vanaand vir ons kos gemaak. Ja, ek het vir ons 'n baie spesiale dis gemaak. Een wat so half my handtekening dis geword het, want een keer toe jy hier was by die skryfskool, het ons gesels en ek het vir jou vertel van die Buddha bul wat deur die chef Jotam Ottolenghi weer in die hoofstroom van die kulinaire wêreld wat het ingebring het. En ek en jy het so gesels en toe probeer ek 'n woord vind en ek het gesê dis skepselkos, en toe het jy die wonderbaarlike ding gedoen om die woord vir my by hart te borg. En daar het ek nou die naam, die titel van my dis ook, Grâce à jou, wat nogal ongelooflik is. So vanaand kry jy skepselkos. En wat is alles in daai skepselkos in daai bak? Ek het toe nou so 'n bietjie probeer werk met die konsep daarvan, en heel in die middel, soos jy weet, is daar altyd 'n verrassing, en om die eetetafel by La Crozet het jy altyd die verrassing gekry. Mense het gegrawe gesê, is dit gemmer, is dit, is dit die, is dit daai, en Rihanna het elke keer, wanneer sy raaksteek, het sy gesê, hier sê hy, is dit, en dan was dit reg. Vanaand is dit 'n dadel wat gevul is met niks minder as 'n appeliefie uit my eie kombuistuin nie. Oh, dit moet fantasties maak. Soet in daai suur van die appeliefie. Presies, ja. Appeliefie is een van die mooiste woorde in Afrikaans, Louis. Dis reg. Wil jy nie vir ons
'n gedig skryf oor 'n appeliefie nie. Goed, hy kom, gee my kans. Ek gee jou een nagkans. Dis hoe my digbundels begin het, Rihanna. Jy het vir my gesê 72 ure en ek wil 4 op die tafel hê. En ek het dit gedoen. En dit het gebeur. Louis, jy het 'n enorme energie en dit is wat ook in amper Frans uitkom, is daardie vreugdevolle energie. En die subtitel is 'n lewe van fanfares en faupas. Maar daar is soveel fanfares wat jy, maar ek kry die idee dat jy baie meer vreugde kry uit die blapse wat jy gemaak het. Dis waar. Vertel ons, dat 'n mens baie lekker te lag. Wat jy weet, die eie trompet, my ma het ook altyd gewaarsku, jy gesê, jy moet nie jou eie beeldjies op blaas nie. So, met die fanfares, ek sal liewers goed aankondig met 'n fanfare, eerder as om die selfbeeld 'n bietjie op te lig. Maar die glipse en die flaters en die goed wat ons ingedink, weet jy, ons lê soos ons lag. Die goed wat ons al oorgekom het van met De Vera en Hadi en ons met die mense hier, ek bedoel, daar kan eintlik nog 2 opvolge kom na die boek. Ook al die onnoembare dinge wat gebeur het, want jy het al met, mooi goed gebeur. Ek dink met elke opvolg, ek dink dit gaan soos die 45 of 40 grade grys, dink ek gaan daar 40 grade Frans wees weet. Ek dink die volgende een gaan ons die mynskag net so bietjie laat sak in 'n paar van die foppas wat duister en donker is ook beep inskryf. Ja. Louis, ek wil weer terugkom na die boek toe waar jy in een van die eerste hoofstukke sê dat jy op 16-jarige jong ouderdom as 'n jong kunstenaar eintlik vir jou 'n karmiese pad oopgemaak het na Frankryk. Wil jy nie vir ons sê hoe dit gebeur het? Dit is ook een van daai dinge wat gebeur soos die voorsienigheid of toeval. Toeval is vir my so wonderlike partykeer val die lewe jou toe. Jy weet soos in 'n myn en jy moet grawe om uit te kom. In elk geval die toeval was dat ek van Middelburgse tye af die versimpelde droom gehad het om in Frankryk uit te kom en daar tentoon te stel en niks kon my stop nie. My pa het so klein in sy kantoor so biblioteekie gehad met sulke boeke in wat oor die Louvre en so voorts gegaan het. En ek het daai goed verslind en ek het net geweet op 'n kol gaan ek doodgewoon daar uitkom. Ek moes Middelburg en die rooi stof en 'n bietjie van die Augustuswinde ek moes wegkom daarvan. In Parys was dit nie te ver nie. Ja. En hoe lank daarna het jy toe jou eerste uitstalling in Frankryk gehad? So, ons gaan vir die kalkulus vra, jy langs my, van 16 tot 1998 was my eerste tentoonstelling in Parys. Ja, dit is toch verstommend. En hoe is dit ontvang? Het hulle die boerseun uit Suid-Afrika ontvang? Ja, interessant, Rihanna, hulle het vir my die slegste slot gegee. Dit was in die begin van die jaar, want ek is toe nou nog nie goed geken nie. Dit was maart, april, en Parys was nog ijskoud. En ek kom met hierdie sonnige klere, ek sal nooit vergeet nie, 'n vrou het ingekom en gesê, ek kan my hande verwarm by jou werk. En dit was vir my een van die mooiste goed wat ooit vir my gesê was oor die vreugdevolle pastelle wat ek toe gemaak het. Maar dit was baie goed ontvang. Ek het goed genoeg verkoop dat hulle vir my 'n tweede tentoonstelling aangebied het en toe ontvou die lewe weer op sy eie komplekse manier. Ja. Die lewe was interessant. Julle het 'n avontuur gehad. En niemand kan vir jou indink sonder Hadi nie. Louis, dis jou verhaal, maar dit is net soveel Hadi se verhaal. Dis die verhaal van julle liefde en julle lewe en 2 huwelike. Presies, ja. Want ek het nogal gedink oor die ding en weet jy, dis 'n two-man band. Ek kan myself nie sonder hom indink nie, ek wil nie en ek gaan ook nie. Ek sal met enige iets wat daarin meng, 'n eskader vegters of 'n geveg loods, want dit is 'n eenheid. Dit is nou maar hoe dit is. Julle in La Perouse begin met julle eerste huisie, wat nie so 'n klein huisie was nie, né? Dit is nou nie La Crusette nie, ja. Maar
hoe dit gekom dat jy jou eerste huis wou gekoop het in Frankryk? Die galery bestuur het gesê, dit sal nogal gaaf wees. Ek het 'n lang verlof ook van die universiteit gehad wat opkom. Het gesê, vir jou volgende tentoonstelling wil ons graag hier 'n bietjie nader wees om kliënte te ontmoet ensovoorts ensovoorts. En toe besluit ons gaan 'n vakansiehuisie koop. Dit was tussen die Weskus, weet jy, ons het die papiere gehad om die eerste Weskus huisie te koop of iets te soek in Frankryk. Ons het nie genoeg geld gehad vir beide nie. En toe ons nou die klein piep klein huisie kry, want hy nee, dit was baie klein hoor, kon ons dit net bymekaar bring met 'n paar piggy banks en ek dink Gadi moes nog by sy sussie ook so R2.50 leen om net die betaling te maak. Maar ons het dit gedoen en daar kom ons toe uit, wragtig toe ons in La Perouse. Ja, en die sprong van La Perouse na Boussac, La Crozette? Dis nou een interessante story. Toe gaan dit nou goed met die tweede tentoonstelling ook en toe besluit Hadi wat nou al lank bankier is, hierdie gevliegery Frankryk toe en ek wat nou daar in die alleenheid sit, kan nie werk nie, hy gaan nou ook opgee wat hy het besluit, as hy 40 word gaan hy in elk geval sy eie ding doen. So dit loop toe nou baie mooi saam en ons soek toe 'n nuwe projek en La Crozette is die nuwe projek. Maar die nuwe projek het ons omtrent verswelg. Ek het werklik waar vir 15 jaar my kuns so effens op hul moes sit, omdat ons alles gedoen het en mense het gedink ons is so hoe hollerig, ons is nou in 'n chateau en die plek en daai plek en so voort. Ons het ons alles afgewerk en jy kan maar vir De Vera vra, ons doen dit nou nog. ja. En ons doen dit nou nog. Ek het die bedens opgemaak, Hadi die mens gaan haal, is dit gekook in elk geval. Dit was 'n wonderlike reis. En La Crozette is so beeldskone bestemming werklik. Ja. As jy mens kyk na die foto's in die boek, dan kan jy nie vir jou indink dat hierdie pragtige ruimte wat jy geskep het, gekom het uit daardie, ja, dit was bietjie vollerig en bietjie rommelrig. Die struktuur was pragtig en die huis is mooi, maar binne was dit daarom chaos gewees. Ja, dit was hoe het jy julle vreugde behou? Want dit was tog 'n vreugdevolle ervaring ten spyte van die harde werk en die krisisse. Nee, verseker. Ek dink die skoonheid as mens in die teenwoordigheid is van iets wat so 'n sterk persoonlikheid en magiese element het, kan 'n mens maar daar was tye waar dit amper die tweede boereoorlog was. jy weet dit, want dit was moeilik om sekere goed te meet en pas en ek bedoel die spaarvarkie gaan ook net so ver en ek sal nooit vergeet die eerste keer toe hulle na die dak kyk nie en almal het ons gesê die dakstrukture is perfek en toe dit nou eendag so begin inreën by die een kamer toe kry ons na die dakman om te kyk na die struktuur en hy kom toe af met die steiers afgeklim en hy het so glimlaggie om so Franse glimlaggie in die Gouloise wat in sy mond sit en hy sê il y a un problème très grave monsieur. Daar's 'n hengse probleem julle. Toe sê hy maar wat? Toe sê die dak moet oorgedoen word. En ek het 'n bietjie gaan sit en ek het gaan kyk na my Franse bankrekening en my F&B rekening en al die spaargoeders, die poskantore en alles en daar was net doodgewoon nie genoeg nie. So het ons toe nou met hom onderhandel dat ons die vier kante van die huis, soos die vier seisoene, Vivaldi gedoen het. Ons het by die voorkant begin en soos die geld inkom het ons elke kant reggemaak tot ons uiteindelik die beeldskone dak nou weer het. Nou kan die reën maar kom. Ja. En die koue, vertel vir my van die Parysse wind, van die Franse winters. Weet jy, Rihanna, ek en Hadi kry nog so af en toe stry, want hy kom uit Namibia uit, en hy vind hierdie hele Franse winter soos lugverkoeling. Hy dink dit is te heerlik vir woorde, terwyl ek en De Vera in pantoffels en in stolas en nertse en al wat 'n ding is rondloop. Nou die eerste, en dit was 'n somerhuis gewees, dit was die ou hertogin se soort, so hulle het net Julie, Augustus, Junie, Julie en Augustus gekom vir 3 maande van die jaar. So daar was geen verhitting in nie. En ons het geteken en ingetrek in Januarie.
Baie mooi, Dr. Zhivago, alles die kar gryp terug, die kant toe en alles, dis te beeldskoon vir woorde. Ek hoor vir Lara en Yuri en al die beeldskone musiek en sovoorts. Die eerste nag was seker die bitterste nag van my lewe. Want dit is 'n onuitstaanbare, onoorvertelbare koue wat neersak in so groot klomp klippe. Dis warmer buite as wat dit binne was. En ek het al my Cape Union maat se termale onderklere aangetrek, baie daarvan, en 'n so beanie oor my kop en 'n leerbaadjie en daai daar nog leer gedra en toe onder al die beddens en karosse ingegaan en daar het ek gesit. Ek toe dink ek môre gaan ek en ek koop toe 5 verwarmers wat ek toe inskakel en daar blaas ek die elektrisiteit. Dis dan niks. En ek het werklik waar bed toe gegaan en geween. Is dit? Ja. Ragelkie de Beer. Ragelkie, absoluut. Ja. En toe is daar uitgekom, toe het 'n vriendin, Lynn Chalou, het vir ons kom kuier en vir my gesê, sy noem my Louiste, sy het so op die kant van die bed gesit en daar is net soeke oe wat uitstek en vrees ek baie trane, maar die trane word so my ijshok. Jy weet, ek kan dit in my gin and tonics gooi, dis waansinnig. In elk geval, dan sê sy vir my, Louiste, jy moet vir jouself regtig, Hadie is baie bekommerd. Ek sê nee, ek weet, in elk geval, sy toe 'n wonderlike nood man electrician ingebring. Hy het so bietjie soos een van die wild van die Wille Weste gelyk, uit so lank Tony Stark gehad. Maar in elk geval, hy het 'n gat geboor dwars deur van onder uit die kawe uit reg deur tot bo in die slaapkamer, so dik pik swart draad ingesit in my 5 DeLonghi's ingeplug. En terwyl Hadie en Lynn begin kos maak, het ek metterwoon begin ontdooi. En so 7 ure, hulle sê mos hoe lank vat dit om 'n skaapbout te ontdooi, 7 ure. So toe ek begin, toe die kos begin lekker ruik, toe kon ek daarom so half sê, julle, ek kom eet! Ja, dit is 'n enorme taak wat jy en Hadie aangepak het. En daarmee saam het julle ook die hele dorpiese inwoners by julle saam gehad. Jy praat met soveel deernis en met soveel liefde oor die inwoners en julle vriende wat julle gemaak het. Ja. Hoekom het hulle vir julle so maklik aanvaar? Wat het julle gedoen? Met ander woorde wat ek vra, wat het julle reg gedoen om in Frankryk aanvaar te word? Weet jy, Rihanna, doodgewone beleefdheid en vriendelikheid. Ek bedoel, wat maak ons, as ons in 'n klein dorpie is en die nuwe mense trek en ons gaan oor, jy bak 'n paar vetkoeke of wat ook al, of jy stuur 'n boodskapie of slaghoender of 'n paar eiers ensovoorts. Ons het besluit, ons gaan integreer. Ons het die Franse onthaal, ek vergeet nooit ons eerste om hierdie einste tafel, ons eerste Franse ete nie, haal die aan die een kant, ek aan die ander en net Franse mense. Ons het nie een Anglais uitgenooi nie, want ons moes swem of sink. In elk geval, en ek het so 'n paar woorde wat amper soos vloekwoorde klink, so gelanseer om die tafel en die mense het dit soos 'n warm patat aangegee tot dit by Hadie uitkom en dan sit Hadie met sy blou oë so en kyk na die warm patat woord en dan sê hy niks en dan trek ek seker dun lippies en sê iets. Dan sê hy presies wat ek gesê het en dan stuur die mense dit vir my mooi om tot dit weer by my kom. Almal het omtrent 8:50 huis toe gegaan en gaan slaap. En gaandeweg het dit 10:00 geword en 11:00 geword en 12:00 geword en nou moet ons die mense uitsit en sê, luister, ons moet nou gaan slaap. So, ons het regtig ons bes gedoen om in die dorp te integreer en deel te word van die gemeenskap. Ons het goed gedoen. Ons het 'n rockkonsert gehou in die tuin. Ons sal dit nie weer doen nie, ons sal later daaroor gesels. Dit was groot pret en ons doen met die liefdadigheid in die dorp, ons werk saam met hulle. Van die pikantste tonele in die boek is waar is die konfrontasie met die Franse etiket. Ja. En die situasies wat daar rondom ontstaan het. Ja. Wil jy 'n bietjie uitbrei oor wat die grootste verskil is tussen Suid-Afrikaanse etiket en Franse etiket? Jy weet, die Franse het 'n manier, ek dink dit het 'n bietjie al verander met die jong mense, maar ek waar net doodgewone common sense werk, maar die Franse het tradisies as dit by 'n formele ete kom. Dat byvoorbeeld, ons is geleer dat jy die stoel vir jou, die vrou naaste of in die regterkant die stoel uittrek of in links en dan behaal laat sit en dan gaan sit jy.
En ons eerste ete het almal bly staan en sê ek asseyevu en dan kyk hulle mekaar en gee hulle die look aan reg onder. Dan sê ek asseyevu, s'il vous plaît, ek is al heest ge asseyevu, sit nou mooi asseblief. Tot die vriendin op my regterkant vir my gesê het, sit julle twee nou eers as gashede dan sit ons saam. En dit is toe nou hoe dit gebeur. Die ander ding wat ons nou mos in Suid-Afrika baie van hou is jy drink sommer 'n hele paar doppe soos die mense aankom hierso, hou jy die champagne tot jou hele komplimenttafel gekom het. So moet in Vadersnaam nooit voor die tyd gaan of betyds aankom nie, want jy gaan droogbek sit tot die hele kompliment daar is. So ek het nou al dit mooi uitgewerk. Ek kom net voordat dit vulgair laat is daaraan sodat ons kan jy weet so 3 minute sit en dan jou glasie champagne kry. Ja. Die hele etiket van om vir jou gasvrou ook voor die tyd 'n geskenkie te gee is nogal vir my so 'n praktiese manier om die ding te doen. Dat jy nie want dit moet blom in jou gasvrou se hand druk nie. Ja, nee, wat kan jy nou dink daar staan jy met al jou bossies blomme daar, die gasvrou het nou al haar potte gebruik, al haar rangskikkings gedoen. Nou staan jy met jou verleppende asters by die deur. Drip nat, want jy het op dit nou in die plastiek in die kar gehou en nou wil jy dit, nou is dit op haar pragtige Chanel pak en sy weet nie waar om te sit nie en terwyl sy so staan voordat sy jou oor die kop hamer daarmee kom dan nog gaste aan ook nog met blomme, dat sy sommer die hasepad wat, so jy stuur doodgewoon voor die dag, 'n dag voor die tyd jou bosblomme, sy sal 'n mooi kaartjie sit, sy tyd om dit uit te sit en sy sal jou baie mooi bedank. Ek dink dit is iets wat Suid-Afrikaners ook kan by ja. kan leer, eerlikwaar. Ja, dit is interessant. En mettertyd het julle La Crosette verander nie net van julle eie tuiste nie, ja. maar 'n tuiste vir soveel soekende siele, vir jong kunstenaars, vir mense wat skoonheid soek. Ja. Ek was nou die bevoorreg geweest om deel te wees en te sien watter wonderwerke gebeur by La Crosette. Ja. Julle het 'n kreatiewe ruimte geskep, julle het 'n pragtige ruimte geskep, dis 'n romantiese ruimte. Ja. Vertel 'n bietjie van die hoe dit gebeur het dat julle die verskeie kursusse aangebied het in Ja. Kursus. Ek dink een van die belangrike aspekte is dat as mens kyk, ek het altyd klas gegee by Stellenbosch en by Universiteit van Kaapstad. En Hadi het altyd in die bank gepreek vir mense hoe om bankkultuur beter te maak en goed is en so. So hy was self op sy manier onderwyser. En as mens nou kyk hoe De Vera ook dieselfde ding verder vat, dink ek ons maak nou nogal, ons gaan aan met die storie en dan kom daar die wonderlikste vriende. Reg in die begin het Marleen van die Westhuizen eerste gekom met 'n groepie vriendinne wat kom kook het, groot pret sports gehad, mal gegaan, toe kom bedien met 'n klompie mense wat kom ver, toe kom daar hierdie ongelooflike skryfster wat kom skryf en goed is en vir my in 'n digbundel in inspireer en so gaan dit aan, dis 'n veldbrand, die mooiste goed gebeur en ek dink dit is soos die leeflyne of wat is daai wonderlike lyne wat deur die aarde loop. Hierdie plek is op 'n leeflyn of 'n kraglyn of 'n energielyn gebaseer. As jy hier kom, transformeer jy doodgewoon. En dit is daarvan kan ek getuig. Dit is absoluut so. Maar dit het te doen met ons gasheere en die gasvrou se ruimheid van gees. Jy kom daaraan en jy word oorstelp deur skoonheid en goedheid en genade. Dit is eerbaar. En al hierdie pikante detail en al hierdie ryk verskeidenheid ervarings vervat jy in kort hoofstukke van jou boek. So dit is amper 21 jaar wat jy beleef het. Ek het in 2 aande het ek die boek deurgelees en ek het so gelag en dit was so 'n ryk ervaring vir my dat my man amper begin dink het ek huil. Soos wat ek gelag het en probeer stil lag om hom nie wakker te maak nie. Dit is goed om te hoor. Lees ontsettend, maar die vir my was die vreugde van die boek jou tipiese styl. En dit is die styl van oorstelpende vreugde, van oordadigheid, van hiperboliese beskrywings. Ja. Jy kan nie klein gaan nie, jy gaan groot. En dit is wat jy, soos wat jy in jou skilderye groot tafereele skilder, doen jy dit ook op 'n grootse manier, so met inagneming van fyn detail. Nou wil ek gou-gou vir jou vra. Skryf jy
as 'n aparte komponent? Skilder jy as 'n aparte kompartement of ja, kan die twee bymekaar uitkom by jou? Ek dink die oorsprong van die twee kom uit dieselfde oord of uit dieselfde bron. En dit is diep binne. Dis daai ding wat seker maar Louis genoem word, of daai ding wat die identiteit is, daai stil plek net voordat jy aan die slaap raak, daai ongelooflike donker woud, daai plek waar daar 'n hartklop is sonder dat daar 'n gelaatstrekke is, gestroop van alles, is daai energie. So dieselfde vir my is met die skilder en die skryf. Ek hou daarvan om in die nag te skryf. Ek bedoel, dit is vir my die wonderlikste ding om in die nag te skryf, want daar's 'n ander tipe van dinamika. Soos ek gesê het, hierdie is so mini autobiografiese verwysing, maar die groot donker ene lê in een van my lesenaar laaie en loer. As kom so ooptrek, sien ek net oë en bek, en dan druk ek hom eers weer toe, want hy moet nou eers bietjie tot rus te kom, dat ek later vir hom aanpak. En skilder is vir my 'n ander ding. Ek kan dadelik skryf, maar ek berei myself voor om te verf, want ek loop gewoonlik trappies op na die studio toe, en dan uiteraard moet ek die potlode reg kry wat reg lê, maar as ek begin verf is daar 'n hele klomp instrumente wat gebruik moet word. Maar dis baie kontemplatief om kleur te meng, is vir my soos die eerste woorde neer te skryf van 'n gedig of 'n ding. Dit is net jy meng en jy meng en jy meng en jy sit die twee bymekaar en dan begin jy uitsorteer en sny en neersit langs mekaar, en dit is vir my so half die skepende wonder van beide van die twee tegnieke. Ja. En dan ook die kookkuns in die manier waarop jy kook. Ja. Dit sluit aan. Dis miskien is my manier van kook bietjie nader aan die skilder, terwyl Labadie en De Vera soos ek skryf, hulle is baie meer intuïtief. Ek pak elke instrument baie netjies uit, en as Hadi verbykom en hy sit 'n bottel neer in my plek waar ek pleit wil ek Bobbejaans tipe kry, want ek sien die goed soos dit hoort, en daai bottel wyn laat my heeltemal kantel. Ek raak heeltemal vreemd. En ons kook nou na 33 jaar, kook ons so af en toe nogal lekker saam, maar genade, in die begin was dit erg. Ek gaan vir jou een staaltjie vertel, ek gaan Pietie sê ek lieg. Ons was besig om met 'n ete te maak, en die mense het reeds in die voorhuis gesit. Nou, Hadi het altyd hierdie warm happies wat hy wil bedien, en ek is besig aan al twee stowe om die hoofgereg te maak. In my goed, ek weet presies waar hulle is, hoe hulle is en waar hulle is. Genade, ek kom uit om net te check op die hoofris, toe hy my rits voorgereg disse uitgehaal om gou die peselhappies warm te maak. Ek sien hulle nog daar in my te kan staan. Ek het hulle sy peselhappies uitgehaal en mooi netjies neergesit. Ek gaan nou vir jou sê, ek het dit neergeplak, want van hulle toe op die vloer. Maar nietemin, ons sal saam kook is die goedie. Louis, wat is jou slegste karaktereigenskap, as ek nou mag vra? Ongeduld. En my maat het altyd gesê, kind, jy moet 'n wag voor jou mond sit. Nou, ek probeer nou nog een van daai wonderlike wagte kry met die hoë hoede in Engeland, om so af en toe net my skerp woorde 'n bietjie te temper. Maar Badie ken my gelukkig goed genoeg, en De Vera ook, dat dis maar eintlik soos 'n mini hondjie se blaf. Dis nie erg nie, maar ek kan dit donder weer maak. Ek is 'n baie goeie deurklapper ook op my dag. Jy het 'n baie mooi liefdesverhaal. Jy het 'n hele paar liefdesverhale in die boek. Ja. De Vera se liefdesverhaal is ook mooi. Wil jy iets daarvan vertel? So 'n mooi storie. En ek wil sommer daarby aanpas. Dit is 'n huis van liefde hierdie. Boonbehalwe ons 21 jaar saga. Kyk net, dis asof sy die hertogin se storie voortgesit het met hierdie beeldskone storie, en dit gee vir my soveel lekkerte om te weet dat jy by die huis daai ongelooflike energie het.
Hadi is natuurlik ook op sy eie 'n kunstenaar in die sin behalwe dat hy aanvanklik al die koopwerk gedoen het daarso, ja. Is dat hy so betrokke geraak het by die tapisserie, die Obison tapisserie. Ja. Julle lewe so vir so 'n verskeidenheid van kunswerke wat in een huis terechtkom. Ja. Een van die mees ongelooflike goed vir my is dat by die nuwe Woudhuis is daar die ongelooflike buitestudio wat baie groot is. En daar's 'n hele kant waar Hadi sy rolle en seker 10, 20 van sy tapisserie het waar hy dan gaan sit en die restaurasie doen. En hy doodgewoon gaan opleiding kry in Obison. Steek vir steek sit hy daar nou met ons het al vingerhoede vir hom gesoek want sy hande lyk of hy uit 'n mechanic se whatever kom soos die naalde hom nou maar sy vingers is so groot dat die bloody fancy klein vingerhoedjies nou nie mooi werk nie. Ek het saalmaker vingerhoede gesoek maar ons gaan maar vir hom een moet laat maak wat groot genoeg is, maar as hy daar sit is hy verlore in transporteer. Hy is so gelukkig en hy het nou dag sy eerste ene volledig klaar gerestoreer en hulle noem dit Tom de Metier en toe hy nou daai goedjie sta, ek het sommer so klein video geneem, jy moes sy oë gesien het, het vier kleure van lig van kobalt na ultramarien na cerulean blou toe gegaan van vreugde toe daai tapisserie van die wiele afval. Ah, oh, fantasties. Die eerste hoofstuk in die boek is eintlik die laaste hoofstuk van die verhaal in 'n sekere sin. Ja. Ek het gedink dit is 'n perfekte kort verhaal. Jy het 'n biografie geskryf wat nie eintlik 'n biografie is nie, want dit is soveel interessante pikante dinge wat en dit is nog nie klaar nie. Ja. Maar die eerste hoofstuk met sy verbluffende struktuur en sy beeldskone eerste sin en die laaste sin wat my werklik diep ontroer het. My emosies het nogal gespring in hierdie boek, want ek het my, behalwe dat ek my te pletter gelag het, het ek ook diep ontroer gevoel, veral met die eerste hoofstuk. Ja. En dit vertel die verhaal van 'n nuwe fase in julle lewe in Frankryk. Wil jy iets daaroor sê? Ja, dit is presies soos jy sê, die eerste hoofstuk is die begin van die act finaal, die finale act of die finale stuk. En dit is my baie lekker om te weet dat die finale stuk op so 'n manier ontvou. Ek kan nie besef of genoeg dankie sê vir die univers of wat ook al dat daai vir my gegee word nie. Dit is die ongelooflikste ding en die diep lopende blydskap is net vir my ongelooflik. In die bokke waaroor ek skryf, die een in spesifiek, maar Hadi het nou die dag weer teruggekom van La Crozet en die twee kleintjies was daar. Jy weet, so dit is, die hele tyd is daai gevoel in die rondte. Dis, soos jy gesê het, mens gebruik jou wonderlike klasse, gesê jy, jy weet, gebruik die waarheid en dan gaan jy 'n bietjie verder. En bitter selde moet, in die eerste hoofstuk het ek moes bylieg. Dit was doodgewoon soos dit is. Hier en daar met die met die agentjie, hy het nie so ring in sy vinger gehad nie, maar in elk geval, ek gee nou al my geheime. Ja, daar jy daai agent nogal 'n baie mooi karakter gemaak. Maar Louis, ek is nie een oomblik flous jy my nie, as jy sê dis die finale fase, want soos wat ek jou ken en soos wat ek vir Louis ken en soos wat ek vir die Werra ken, is daar nog het julle nog 'n paar tricks wat julle gaan uithaal? O ja, nee, ek gaan een oomblik. Nee, jy weet wat vir my die wonderlikste ding was as mens na Shakespeare kyk, vergeet nou watter ene. En sy final act het 17 encores. So deel van die finale act is daar nog 17de hase wat uit hoedes getrek gaan word. Ja. Kan jy vir ons sê wat se hase is daar in die hoed? Ja, behalwe die winkel, vertel 'n bietjie van die winkel. Die winkel, ons het sopas deur die winkel gebreek, sy een kant van sy muur na 'n verdere gedeelte van die winkel toe, wat 'n pragtige ou gebou is, wat nou 'n volwaardige mooi galery gaan word met 'n tuintjie, waar daar hopelik in die volgende jaar
of in die volgende seisoen ook 'n bietjie plantaardige versnapperinge vir die dorp aangebied gaan word. So dit is so 'n paar gawe goed in die pipeline, want ek het 'n wonderbaarlike niggie, my oudste broer se kind. Nou ek skrik my altyd dood as ek haar sien of as ek hoor hoe haar man van haar praat, want dit klink soos die vroulike weergawe van my. Nou ek dink as jy daai twee mense nou bymekaar sit, as jy nou vir haar en vir my bymekaar sit, gaan jy daarom nou 'n trompet geskaal sien op 'n skaal wat miskien 'n bietjie Wagneriaans gaan wees, maar ek dink dit gaan interessant wees. Aha. Aha. Wat drink julle vanaand? Ek sien ons het nog nie een keer 'n glasie wyn gedrink nie. LJVV rooi. My wyn wat ek saam met ander mense gemaak het, ja. Ek het ongelukkig 'n etiketlose een hierso, maar hier is die bottel. Dit is 'n mooi Franse bottel en dis wat ons drink. Dis hy. En die skepsel kos kom uit jou tuin, want jy het ook ewe skielik ontpop as 'n tuinier. Grootendeels. En weet jy, dit gee vir my die grootste bevrediging. Jy het al vir my sulke mooi beelde geskep. As ek byvoorbeeld dink aan my aan die kombuistuin vir my, wat ek nou regtig nog, ek probeer, ons gebruik damwater, ek probeer regtig alles so selfbehoudend moontlik doen, sonder spuitwerk, ek doen niks, en ek het hierdie beeld wat ek nog eendag wil skilder van jou bos vol klein verkleermannetjies, en ek wil, dit is vir my een van die mooiste en magiste beelde. Nou, ek het tussen die wille opslaan mint is daar larwe in kruismint en die wonderlikste papillons en vlinders en goeters en bye. Ek het begin 'n nes, 'n pragtige hout korf maak. En dis heuning net vir die bye, vir hulle self. En die byman het vir my gesê, Louis, as jy nou ooit in jou lewe 'n skouspel wil sien, moet jy nou wag vir daai koningin van Skeba met haar eskader hommels aangevlieg te kom. En sy het die plek betrek, en ek het nou hierdie wonderlike bewoonde ding, en dis net vir hulle, daar word nie gepeter aan hulle heuning of wat ook al nie, en ek sal dan nou op goeie manier sal ek nou korwe onder en om dit hê waar ek 'n klein bietjie vir myself en vir ons gebruik sal oes. Ja, dis ongelooflik. Louis, jy skep op elke plek waar jy is, skep jy 'n besondere biosfeer. En ek wil nou teruggaan na twee spesifieke plekke in jou lewe. Ja. Een is die Weskus. Ja. En dan kan ons 'n bietjie oor Parys praat, want jy het 'n besonderse verhouding met Parys. Watter een wil jy eers oor praat? Ek gaan Parys toe. Parys. Ek het ook toe ek tussen graad tussen honneurs en finale jaar het my ou professor Schreder vir ons die geleentheid gegee om 'n bietjie langer weg te bly. Vier van ons studente het vir ons 4 maande gegee om te gaan reis, en hy het verskriklik baie goeie kontak gehad met al die museum se direkteure. So ons kon byvoorbeeld by die Uffizi vir Dr. Margaritov ontmoet, en ek het byvoorbeeld tekeninge met wit handskoene kon hanteer van Michelangelo wat nooit gesien word behalwe deur navorsing. So het hy ook vir ons in by die Louvre, veral in die antieke afdeling in die Griekse, want dit was die Hellenistiese goed wat waar hy die direkteur baie goed geken het. So daai wonderlike gevleelde godin wat op die trappe van Samothrace, wat bo op die trappe staan, was my eerste aanskouing. En ons kan rondgekyk het en na die modelletjies gekyk het ensovoort. En so van modelletjies gepraat, my lewe is nooit eenvoudig nie. So gedurende daai tyd het my ou vriendin Petrusa Rood ook vir my 'n aantrei gegee na Paris Planning, waar ek toe inderdaad 'n bietjie modelling gedoen het, en dit was nie beeldhouwerk modelling nie. En dit was toe nou vir my verskriklik interessant om Parys van al twee kante van die ligte te sien, en natuurlik uit die museum oogpunt en die kuns oogpunt, om voor 'n werklike impressionistiese werk te staan, 'n Monet met daai waterlelies wat so drup en dan verstelp of oorstelp langs die Seine af te loop en op Pont Neuf te gaan staan en na hierdie suidwaarts vloeiende rivier te kyk, is ongelooflik.
Ja. Jy het 'n besonderse verbintenis met die Pontneuf. Ja. Hoeveel skilderye van jou het jy nie ook al spesifiek daardie een gegebruik nie? En ek het jou vertel van die boek wat in die laai lê met die oë en die bek. Nou daar is nou 'n Pontneuf skildery wat hopelik die buiteblad gaan wees. Moeilike skildery, maar ek dink dit is die finale Pontneuf. Dan skuif ek net op aan die ander 21 brûe toe. Dan Pontneuf afgaan. Ja. En as ek nou vir jou vinnig wil vra, het jy alweer die baie in die Notre Dame wat nou behou gebly. Hulle gaan, hulle is fantasties, hulle gaan aan. Maar waar het ons nou dan gehoor van die wonderlike baie? Is dit jy wat vertel het van ook 'n kerkie naby wat hulle die baie wat hy het ook iemand dis seker my iemand ja. Ja, die Franse is ongelooflik oor baie. Ek kan natuurlik nou nog 20 stories gaan vertel want weet jy die bye was die eerste embleem vir die adelhuis van Frankryk. Toe het die Fleur de Lis gekom en baie mense dink die Fleur de Lis is direk vertaal van Lily. Dit het niks met 'n lily te doen nie. Dis 'n iris want dit is die Lis rivier, Fleur de Lis is 'n water iris wat gegroei het. En hulle het nou onlangs 'n navorsing gedoen dat die by met sy vier vlerke en sy hele storie eintlik afgeskaal kan word na 'n irisblom te ook. Ek sal laat, maar interessant. Ja, die bye is nogal 'n amazing ding. Ja. En kan ons na die Weskus toe gaan? Jou ander spesiale plek, Hadise plek in die Weskus? Ja, ons het altyd plekke gehuur. En dit is een van die stories wat ek Hadi altyd dankbaar voor sal wees. Ons het altyd die een spesifieke plek gehuur wat behoort het aan die eienaars van die ontwikkeling. En ons gaan stap altyd en was bokkies en goeders en so voort. En partykeer kan ek en De Vera effens geïrriteerd moet haar die raak en sê kommunikeer met ons, praat met ons. Moenie net kyk nie, sê wat jy dink. In elk geval, nou sit ons daar, ons drink 'n drank in die son gaan onder. Hy sê kom ons gaan stap en kyk sê my Here, ek het sopas my skoene uitgetrek. Wat is jou probleem? Daar's dubbeltjies so goed. Ek gaan nou weer my skoen. Hy sê kom tog nou net, moenie altyd so kerm nie. Waar is jou enigheid? Ek trek toe my tekkies aan en daar stap ons nou weer na so bultjie toe. En hy sê vir my, wil jy dit hê? Nou wat, sê vir my, wat wil ek hê? Sê, wil jy hierdie stukkie grond hê? Toe sê, my versoor, maar dit is nie te koop hê. Sê, dit is. Ons gaan dit koop, weet jy? En dis die geskiedenis, dis hoe ons daai stukkie plek gekry het. En boonbehalwe die feit dat daar die goed is met syfers, verbeel hy homself, hy is 'n groot argitek. Natuurlik is hy. Verseker. En ons het toe 'n argitek gekry, so 'n wonderlike man, de Klerk van die Weskus. En ek en Hadi toe gepraat met hom, en hy het op 'n kol, ook ysblou oë sit, behande so op sy kaal bene gesit, want hy het kortbroek aan, Weskus mense so geslaan gesê, as jy en Hadi nou uiteindelik weet wat julle wil hê, dan bel julle my en dan kom ek terug. Want daar het begin met kolonnades en ek wou vier verdiepings hê in die elk geval. Ons het toe ek besluit, hier gaan ek nou, ek wil net 'n studio hê en ek los dit in sy hande op en dit is een van die huldeblyke aan sy talente is daai huis. Aha. En dit is waar julle die 5de seisoen beleef. Wat is die 5de seisoen? Die 5de seisoen is die klein stukkie tyd wat ons as ons klaar is in by La Crozette was dit gewoonlik, maar as ons nou klaar maak met ons werk hierso, dan vertrek ons suidwaarts, dan gaan ons 'n bietjie huis toe, ander huis toe. En die enigste klein melankoliese noot is dat ons sou maandag gevlieg het om te kom werk met die boek en ons normale kersvakansie daar te hou, maar nou met die groot kiem sit ons nou maar vir 'n rukkie hierso vasgesit, maar ons hoop op 'n white Christmas. Ons gaan maar kyk wat gebeur en dan miskien later in Januarie kom. Jy het ook bietjie ontpop met die groot kiem as 'n joernalis
Want die inperking het julle nogal sleg getref, nie waar nie? Ja, dit was 'n verskriklike moeilike situasie en ons is ter 11de ure gesê dat ons moet nou oppak as ons op hierdie Franse vlug wil wees. En ons het sopas met maskers en al maande se kos wat ons het gekoop, wat gelukkig die kleinkinders, die Radiese susters se kinders het hopelik die helfte van dit gaan eet. Ek hoop so, want anders gaan ons ysblokke hê. Maar in elk geval, die uitvlug was ongelooflik. Dit was seker een van die moeilikste goed in my lewe. Die Franse het dit saam met die Hollanders baie mooi hanteer, maar dit was moeilik. Dit was vir jou moeilik, maar vir ons as lesers wat jy laas gelees het, wat jy daaroor geskryf het, was dit werklik. Vergewe my, maar ek het my dood gelag. Dit was nog as ek sal nooit vergeet die vrou die lig van doen wat vir my sê, nee meneer, nie eers 'n klein glasie wyn nie. Ek sê van ek gaan hou vir ons net 'n bietjie wyn, dit gaan vir ons help. Nee, ons is daar met ons cola en ons appel en ons kaas toe broodjie wat ek toe nou eers moes mooi skoon skuur voordat ek kon eet van die kinders. Ons is veilig by die huis gekom. Ja. Louis, 'n laaste vraag. Ek hoop regtig nie jou op met skryf nie. Wanneer kom daai gogga uit daai laai met die horings en die goed? Wanneer pak jy hom? Die gogga, ek werk aan hom en hy gaan sy tyd ken, want ek dink hy gaan op ook al self die laaitjie oopmaak. Maar die opvolg van die boek is nou ongelukkig aan die gang. En die titel, die werkstitel is uiteindelik Frans. En almal speel 'n rol. Almal wat hier in Boesak is, het 'n hoofstukkie. En ja, dit is, ek dink dit gaan nogal 'n interessante ding wees. En soos wat Edith Piaf gesing het, No Regrets. Dis die tema lied van jou lewe. Absoluut. Verseker. Louis, baie dankie dat ons kon deel in hierdie ongelooflike kaleidoskopiese lewe van jou en Hadi in De Werra en dat jy vir dit ons absoluut deel intiem deel gemaak het van julle lewens. Baie dankie. Baie dankie. En ek wil net weer die spieël ophou. Ek dink ek praat daarvan in die boek ook en ek gaan nou die spieël vir jou ophou. As dit nie vir jou was nie, het my woorde steeds in 'n laai gelê. So as ontsluiter van dinge, baie dankie aan jou dat jy vir my hierdie groot spektrum gegee het. Ek kan nou in CinemaScope skree en beduie. Dankie. Dankie, Rihanna. Louis en Rihanna, baie dankie. Dit was 'n heerlike gesprek. Ek wens ons het nog tyd gehad, want ek is seker almal daar buite stem saam. Ons kon beslis nog 'n uur lank na julle twee geluister het. Nogmaals baie dankie en alle sukses met jou loopbaan vorentoe. Dis al klare sukses, maar ek sien definitief nog vlerke vorentoe. Baie geluk. Dankie Leonie en onthou julle kry 20% af as julle nou nog vanaand die boeke koop. Asseblief by Graffiti. Julle weet wat Louis gesê het. Julle kan nou daai wonderlike boek van Louis gaan aanskaf by www.graffitiboeke.co.za en onthou is in Afrikaans en Engels beskikbaar. Nogmaals baie dankie dat julle twee die moeite gedoen het en julle aand opgeoffer het vir ons. Namens Graffiti en Jonathan Ball wil ek vir julle almal sê baie dankie. Lekker slaap en goeie nag. Baie dankie. Bye bye julle.